Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het om bietjie so saam met my te kuier. Ek het so aangenaam 'n kuiertjie saam met 'n vriend van my gehad. Behalwe dat hy 'n baie spesiale mens is, is hy ook gesiggestremd en met sy warm persoonlikheid gee dit heel dikwels 'n glimlag op beide van ons gesigte. Op 'n slag het ek gedog ek het hom voor ander mense in 'n verleentheid gestel en net dat hy my weer kan herinner, dit maak nie eintlik saak nie want hy kan niemand sien nie. En dan is een van sy gunsteling aanhalings uit die woord van die Here dat hy deur geloof lewe en nie deur dit wat hy sien nie. Dit is letterlik van toepassing op sy lewe. So van sien gepraat, wil ek graag met jou ietsie deel uit Johannes 5. En so kom ons lees saam uit Johannes 5 vanaf vers 19. Jesus het daarop reageer. Ek verseker julle, die Seun kan niks uit sy eie doen nie. Hy doen slegs wat hy die Vader sien doen. En wat die Vader ook al doen, dit doen die Seun net so. Jesus kom sê vir ons, hy doen net wat die Vader doen. Nou wil ek jou vra, hoe gaan dit met jou? Wat het jy dalk al vandag beleef? Dalk is dit vroeg in die oggend. Wat het jy gister beleef? En net op daardie oomblik van die belewenis het dit sommer iets heeltemal in jou lewe kom verander. Dalk van jou geloof kom beroof, dalk van jou vreugde kom steel. Ek dink sommer gou aan Petrus, groot en braaf en gehoorsaam antwoord hy op die roepstem van die Here. Hy sê, ja Here, as dit U is, hier kom ek. Onthou jy die storie waar hy op die water loop? En hy neem die groot geloofstree en hy stap uit op die water, totdat hy die golwe en die realiteit van die situasie beleef. En dis nie heel wat anders as die manier waarop ons elke dag die lewe leef nie. Ons is maar net mens, ja, ek glo en ja, ek vertrou, totdat die realiteit my tref. En dan wonder ek gou, wat is plan B en plan C? En vergeet ek vir 'n oomblik dat Jesus reg voor my, hier op die water staan, gereed om my hand te neem. Ek hoef net te kyk wat Jesus doen en daarop te reageer, soos hy met die Vader doen. Korintiërs is daar 'n mooi skrif wat sê, ons is dus altyd vol moed, omdat ons weet dat alhoewel ons nog in hierdie liggaam woon, ons eintlike woning by die Here is. Maar dan gaan hy verder, hy sê, want ons leef deur te glo en nie deur te sien nie. En dis nogal 'n moeilike een, want hoe dikwels ervaar en beleef ons onsekerhede, ongeloof en alleenheid of angs. En soms is daar sulke groot keuses in ons lewens wat ons moet maak. En watter een is nou eintlik die regte een? As ons heeltemal hier vashak, is dit juis omrede ons op ons eie gebrekkige insig staat maak en nie ten volle op die Here vertrou nie. Hy weet wat hy doen, ongeag jou omstandighede, sit jou planne, jou onsekerhede, jou twyfel, jou vrese, jou probleme, bring dit voor die Here se troon van genade en van guns en vra hom om jou te lei. En wees sensitief vir die fluisterende inspraak van God se Gees in jou lewe en staar die toekoms in die gesig met geloof en hoop. En jy kan verseker en gerus wees dat die lewende Christus wat by jou sal staan en jou sal lei. Want net wat die Vader doen, dit doen Christus. En daaruit kan ons leer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die voorbeeld wat U gee. Dankie dat ons kan volg en dat ons kan doen soos wat U ons lei. En my gebed is Vader, Seun en Gees, dat U ons vandag sal lei in U vrede en U liefde, U guns en elke oorwinning in U naam. Baie dankie Vader. Amen. Mag die Here jou baie ryklik seën in hierdie dag en sien weer uit om weer saam met jou te kuier. Totsiens.